Here, U is ons goeie herder. Daarom kom ons niks kort nie. U lei ons na waters waar daar vrede is. U bring ons by groen weivelde. Al gaan ons deur 'n dal van doodskade weer, donker diepte, sal ons geen onheil vrees nie. Want U is met ons. U stok en U staf, die behoed ons. Here, lei ons as U gemeente ook so in U teenwoordigheid. Amen. Kan ons van die Here genade vir julle elkeen vrede van God ons Vader. Kom deur Jesus Christus, die lewende Here, deur die kragtige werk van God die Heilige Gees, ook hier en nou. Die wêreld waarin ons leef is maar redelike de mekaar plek op die oomblik. En die God kan nogal die vermoë om my ook so nou en dan bietjie te vang. En as ou dan na die ou se binnekamer toe gaan, dan soek mens mos iets wat die Here vir gee om hierdie tipe tye wat ons nou leef te kan hanteer. Ek weet ook, dit gaan rof met baie van ons mense. Ek weet die ekonomie is besig om baie sake manne lelik seer te maak, die beerdkrag maak verskriklike effek. En dan is jy altyd hierdie op die rand van chaos en wanorde wat vir jou pla. Dis om my stilte tyd hierdie week die Here vir my 2 Korintiërs 6 gegee. Dis 'n moeilike stukkie om oor te preek. En ons gaan in 2 Korintiërs 6 lees vers 1 tot 7 van vanoggend se teksgedeelte. Nou vanoggend sou dit nou baie goed gewees het as jy nou 'n geestelike joernaalie gehad het. Daar is 'n struktuur en my vrou het gesê ek moet eintlik net die helfte van dit preek wat hier staan vanoggend. Maar ek hoop regtig so met die PowerPoint gaan jy die struktuur mooi volg. Uiteindelik gaan dit daaroor sommer net in 'n kort sinnetjie dan kan jy gaan koffie drink aan. Die eerste ding is, ons leef uit genade. Dit maak al die verskil in ons lewe. Dit maak ons anders as mense wat nie die genade van die Here ken nie. Maar ons het uitdagings. Die lewe waarin ons is, is nie maklik nie. En dan die derde ding is, ons gesindheid waarmee ons dit goed aanpak is uiters belangrik. En dan gesindheid lei na ons optrede. Hoe tree ek en jy elke dag op in 'n demekaar wêreld? Goed, laat julle die preek, maar kom ons bid, ek ons vra dat die Here vir ons help en dat elkeen mooi hoor wat die Here vanoggend vir jou en vir my wil sê. Here, dankie dat ons soveel liedere nou kon sing van dit wat Jesus gedoen het vir ons. Dankie Here Jesus dat U bereid was om U ereplek in die hemel agter te laat, om na die wêreld toe te kom, om God se liefdesboodskap vir elkeen van ons persoonlik te bring. En dankie dat U bereid was om aan 'n kruis vir ons te sterf. Dankie dat U nie net vir ons gesterf het, maar vir ons opgewek is. En daarmee die hoop gebring het dat die prys aanvaar is. En vir ons die nuwe lewe kom gee, dat ons elke dag saam met U deur die Gees ons lewenspad mag lewe. Totdat ons eendag veilig by ons Vader se huis aankom. Here het nooit gesê, ons gaan 'n maklike pad stap nie. En daarom bid ek dat U woord vanoggend met elkeen van die kinders sal praat. Help ons om te onthou wie U is. En wanneer ons 'n pad saam met U stap, om te leer wie ons is. Kinders van God wat uit genade leef en wat oorwinnend leef, selfs in 'n stikkende wêreld. Kom asseblief nou deur die woord en die Gees en kom praat met die kinders, Here. Dankie dat ons dit in Jesus se naam gevra. Amen. 2 Korintiërs 6 vers 1 tot 7. As medewerkers van God doen ons 'n beroep op julle om te sorg dat julle die genade van God nie te vergeefs ontvang het nie. Hy sê, op die regte tyd het ek jou gebede verhoor en op die dag van redding het ek jou gehelp. Kyk, nou is dit die regte tyd. Nou is dit die dag van redding. Ons wil nie hê dat daar met ons bediening fout gevind word nie, daarom gee ons ook niemand aanleiding tot aanstoot nie. Maar in alles laat ons ken as dienaars van God. Dit doen ons met baie geduld in verdrukking, ontbering en nood. Ons is geslaan, in die tronk gegooi,
en het in oproere beland. Ons het zwaar gewerk, nachten sonder slaap deurgebring en honger gelei. Ons het onberispelijk opgetree met begrip, met verdraagzaamheid en vriendelijkheid. En dit alles het ons gedoen door die Heilige Gees, door oprechte liefde, door die woord van die waarheid en door die kracht van God. Ons wapen voor aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Ons lees volgende net tot daar. Geliefdes, hierdie week was ek nogal diep aangegryp door die dood van Timothy Shadura in die Oekraïne van deze week. Hij was een Oekraïense soldaat wat gevangen geneem is door die Russe. En in die aangezicht van die dood het hy vastgehou aan die zaak waarvoor hij geveg het. En hy tot die einde toe volhard daarvoor. En sy laatste woorden was Slava Oekraïne, wat betekent vrijheid voor die Oekraïne. En toen sy dood geskiet en die Russe was dom genoeg om het op self af te neem, dit wat hulle gedoen het, duidelijke skending van die Geneva ooreenkomst. En die foto gaan nog een van die bekendste foto's van die geschiedenis word. En hy word nou al reeds die gezicht van vrijheid voor die Oekraïne. Een dapper man wat eindheid voor sy saak geveg het en wat bereid was en het uiteindelijk gedoen het om daarvoor te sterf. En toe ek die story lees, het nogal regtig my diep geroer. Dis so dit wat mense in die Tweede Wereldoorlog gesien het, is precies nou weer aan die gebeur. En dit my net laat wonder, hoeveel mense het nog een saak waarvoor hulle werkelijk lewe en waarvoor hulle bereid is om te sterwe. Het voel net of jou wereld so ondersteboven die mekaar is deesdae. En daarom in tye soos hierdie is het baie nodig om weer gereeld herinner te worden aan wie jij is en aan wie jij behoort. Want dit gaan al die verskil maak hoe ons die pad van die toekomst gaan aanpakken in ons eie levens en hoe ons die uitdagings van ons tijd gaan oorleef, maar meer as dit gaan floreer. Jy sê het net, dit gaan volgend oor genade, dit gaan oor uitdagings, gesindheid en optrede. Waar begin ons gesels oor een kind van Godse lewe? Begin met genade tyd. Robert Louis Stevenson was een bekende Skotse, hy het Treasure Island geskryf en Dr. Jekyll, Mr. Hyde. Hy het hierdie mooie aanhaling gehad op een dag, wat gesê, there is nothing but God's grace. We walk upon it, we breathe it, we live by it and we die by it. It makes the nails and the axles of the universe. Toe hy skryf in die vroeg 1800s, dis die spykers wat die hemel, wat die wereld aan mekaar hou, is Godse genade. Dis die as waarom alles draai in die wereld, sê hy, is Godse genade. Die Bijbel sê dit ook, Johannes 1 vers 17, praat van Jesus' komst naar die wereld toe. En hy sê, uit sy oorvloed het ons allemaal genade op genade ontvang. God het die wet door Moses gegeven, maar die genade en die waarheid het door Jesus Christus gekom. Ek en jy ken hierdie genade, maar hoe het ons het gekry? Dit is so eenvoudig, vertrouw op die Heere Jesus as jou Heer en jou Verlosser. Jy kan nooit genade verdien nie. Daar is niks wat jy kan doen om God te oortuig dat hy sy liefde vir jou moet gee nie. Want hy het dit alreeds gedoen toe hy sy seun uit die wereld toe gestuur het. Jy verdien nie genade deur harder te probeer om reg te lewe nie. Genade kom deur 'n persoonlike verhouding met Jesus alleen. En genade kom gratis na ons toe, maar dit is nie goedkoop nie. Dit het die kruis van Jesus gekos om genade vir jou en vir my af te lewer. Jesus het vir ons gesterf, sodat ons kan lewe. Drie dinge het hy vir ons aan die kruis gedoen. Die eerste ding is, hy het vir ons sondes gesterf. Jou hele skuldlas het hy by jou gevat en is saam met hom aan die kruis vastgespijker.
Die tweede ding wat hy gedoen het was om die macht van sonde in jou leven te kom breek. Hy het vir ons oorwinning kom gee oor ons verlede, oor ons seer, oor ons verkeerde gewoontes, oor alles wat ons leven vernietig het. Hy het ons kom vry maak daarvan, sodat ons waarlik vry kan leven. En dan die derde ding wat hy gedoen het, is om vir ons die ewige leven te kom gee. Sonde het skeiding tussen ons en die Here gebring. En so het Jesus deur sy kruis dood, die prys juist kom betaal, sodat ons genesing en herstel kan hê, sodat ons vir altyd saam met die Here kan leef. Genade is die belangrikste ding in ons leven. Wat is ons antwoord op die genade wat die Here oor ons uitstort? Paulus sê dit vanoggend, wanneer hy as apostel saam met die ander kerkleiers van sy tyd 'n beroep doen op die mense in Korinthe. En uiteindelik is dit vir ons allemaal opgeteken. As medewerkers van God, doen ons 'n beroep op julle, om te sorg dat julle die genade van God nie te vergeefs ontvang het nie. Hy sê, op die regte tyd het ek jou gebede verhoor, en op die dag van redding het ek jou gehelp. En aan hierdie verse moet ons vashou die tye wat ons lewe. Ongeag hoe die ou wêreld rondom ons lyk, ongeag die uitdagings wat daar ook in ons eie lewe kan wees, God het in genade sy hand na ons elkeen toe uitgesteek. En hy het vir ons 'n dag van redding gegee. En hy verhoor ons gebede. Dit word in die verlede tyd gegee, so om te sê, maar God het dit reeds in jou lewe gedoen. Jy is reeds God se kind deur geloof. Die Here hoor jou gebede. Die Here is saam met jou op pad. Die Here se genade kan niemand by ons steel nie. Maar die oproep is so duidelik. Moenie die genade te vergeefs ontvang nie. Moenie met God se genade mors nie. Moenie lewenslank bly nee sê vir die genade wat die Here oor jou lewe uitgeroep het nie. Nou, hoe maak ek die beste gebruik van God se genade in my lewe? 5 voorbeelde wat ek vinnig aan kon dink. Die eerste een is 'n nuwe lewe tot sy eer. En daar het Paulus het in die 1 Korinthe brief gesê, hoofstuk 6 vers 20 vers 19, besef jy nie dat jou liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Julle die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang. Julle behoort nie aan julleself nie. Julle is duur gekoop. Die prys is betaal. Julle moet God met julle liggaam verheerlik. Hierdie boodskap is vir alle tye, vir alle gelowiges, ongeag die omstandighede. Ook vir die Oekraïense soldate wat in die orthodoxe kerk behoort, wat ook die Here liefhet. En die Russiese soldate wat hulle aanval, wat ook aan die orthodoxe kerk behoort. En aan die soldate van die Tweede Wêreldoorlog en so baie moeilike tye van die geskiedenis. Te sê, jy is duur gekoop. Jou liggaam behoort aan die Here. Verheerlik om daarmee. Die tweede een is om 'n heilige lewe te hê, om weg te vlug van die sonde, die dinge wat jou weghou het van die Here af, om na die Here toe te vlug. Dis 'n heilige lewe, afsterwe van die ou mens, die opstanding van 'n nuwe mens wat soos Jesus lyk. Die derde een is 'n vrygewige lewe, 2 Korintiërs 8 vers 9. Sien, dis wat nou goed is as jy neerskryf en jy na die tyd weer kan kyk. Daar staan, julle ken die genade van ons Here Jesus Christus. Hoewel hy ryk was, het hy ter wille van julle arm geword, sodat julle deur sy armoede ryk kon word. Nou praat die Here nie van 'n groot bankbalans, dat jy altyd baie geld gaan hê nie. Maar om te sê, in navolging van Jesus, om arm te raak in alles wat nodig is, sodat jy die hemelse rykdom kan hê. En om vrygewig te wees, om dit wat die Here jou mee geseën het, nie net vir jouself te hou nie. Volgende een sluit daarby aan, 1 Petrus 4 vers 10, wat sê, leef vrygewig as goeie bedienaars van die veelvoudige genade van God, moet elkeen na mate hy genadegawe ontvang het, die ander dien. Gaan oor veel meer as jou geld, gaan oor jou mens wees, jou tyd, jou talente.
ongeacht die omstandigheden waarin ons is, om mekaar te dien met ons genadegaves, om mekaar aan te spoor, aan te helpen wanneer jouw leven die mekaar in rof is. En dan om die goede nieuws met ander te deel, Handelinge 20 vers 24 sê, Paulus weer die woord, hy sê, maar al is my leven vir my kostbaar, reken ek dit van geen belang nie. As ek maar net my levensstaak kan voltooi in die dienswerk dat ek vir die Here Jesus gekry het, kan klaarmaak. En dit is om die evangelie van Godse genade te verkondig. Om in die moeilijkste tye een boodskapper van Godse genade te wees. Eerste gedeelte, ons leef uit Godse genade. Dit het nog altijd die gelowiges gedra, deur selfs die moeilijkste tye heen. En daar die genade van die Here is bij jou en bij mij. Ons leef uit Godse genade. En dat is die belangrijkste ding om oor ons leven te sê. Dit gaan maak dat ons uit genade oorwinnend kan leef. Maar die tweede ding wat ons aan moet sê vanoggend, wat jy raak lees in die tekst, en in ons eie leven ervaar, is ons allemaal beleef soms moeilike tye. Al ken ons die genade van die Here in ons leven, al het ons die eeuwige leven gekry, en al het ons die belofte van een leven in oorvloed, beteken het nie dat die leven altijd net makkelijk gaan wees nie. Ons is mense met een roeping. Ons behoort aan die Here. En ons roeping hier op aarde is om Godse koninkryk te bouwen, om te helpen met die herstel van die stikkende wereld. Dus ek om Paulus daar een mooi beeld kon gebruik om te sê, ons is medewerkers van God. God werk in die wereld van die zonneval af, om alles weer te herstel. Dus ook om Jesus naar die wereld toe gekom het. En ons word die medewerkers van God. Ons is in een stikkende wereld om sout vir die aarde en licht vir die wereld te wees. Maar dat is nie altyd makkelijk nie. En Paulus getuig daarvan, wanneer hy sê in vers 4, maar in alles, laat ons ken as dienaars van God. Dit doen ons met baie geduld, in verdrukking, ontbering en nood. Ons is geslaan, in die tronk gegooid, selfs in oproere beland. Ons het zwaar gewerk, nachte sonder slaap deurgebring en honger gelei. Ek en jy word nie in Suid-Afrika in die tronk gegooi vir ons geloof nie, maar baie in die plekke in die wereld gebeur dit vandag nog steeds. Ons ken dalk nie die verdrukking in die sin wat Paulus en die eerste apostels dit in die Midde-Ooste beleef het nie. Ons is nog nie geslaan vir Jesus nie. Ons uitdagings lyk dalk heel anders. Ons is eindelijk so rustig groot geworden in ons land, in een land wat ons gedink het, allemaal dien die Here, allemaal is maar kerkmense. Ons uitdaging lê heeltemal aan die andere kant van die spectrum. Die uitdaging vir ons is om uit ons gemakzone te komen. Want ons grootste gevaar is dat ons so gewoond aan Godse genade raak, dat ons ons roeping vergeet. Dat ons hier is om een verskil te maak, om medewerker van God te wees, om hom te dien met die gaves wat hy ons geseën het, in die omstandighede waarin hy ons geplaas het. En daarom is die oproep, as ons in moeilike tye kom, sorg dat jy nie die genade van die Here te vergeefs ontvang het nie. Moenie met genade mors in jou leven nie. Die derde een is die gesindheid waarmee ons die moeilike tye aanpak. Julle sou het gehoor het in die omgegroe boekie sien julle het en baie van my preke hierdie jaar. Is dit 'n ding waarmee die Here baie besig is met my is, die manier hoe ons dink. Ons gedagte wereld is vir die Here baie belangrik. Partyke jy selfs baie meer as dit wat ons doen. En ek is onder geen illusie nie, ons leef in moeilike tye in ons land. En ons baie moeilike uitdagings in elke van ons lewe. En het lyk of ons reg op pad na nog moeiliker tye toe is op die oomblik. Ek sukkel party daar om positief te bly. En toch word ons vanoggend opgeroep om jou gedagtes in sulke tye baie mooi op te pas. Kyk na jou gesindheid. Paulus vertel van die moeilike omstandighede wat hulle deurgemaak het, die leiding wat hulle vir Jesus moes verduur, so dat hulle
die evangelie van hoop kon verkondig. En hy sou al die slechte goed deurgemaak en dan kan jy makkelijk moedeloos word en wonder of die Here regtig vir jou raak sien of hy omgee en of hy die moeite werd is om op 'n ander plek praat hy van ons is soos skape tussen die wolwe ingestuur het Jesus gesê en Paulus op 'n plek ons is ingestuur tussen ontaarde en korrupte mense om daar ligdraers te wees en is moeilik maar dis ook om ons gesindheid in sulke tye so belangrik is. En nou sê Paulus vier dinge daar so wat hulle gesindheid gekenmerk het. Eersteen is om onberispelik te lewe. Altyd soos 'n kind van God op te tree, om geesvervuld te bly, vol liefde te wees, ten spyte van 'n wêreld wat jou dalk haat. Mense wat regtig vir jou slegte goed sê, oor jou velkleur, oor jou politiek, oor jou godsdienst, oor wat ook al vir jou kosbaar is, om in hierdie tye onberispelik op te tree, altyd kind van God, om met begrip op te tree, om te weet, ons het nie al die antwoorde nie, ons was voor ons Jesus geken het, ook maar deel van die duisternis, en daarom is ons nie besig om mense te veroordeel, wat hom nog nie ken nie, ons het nog steeds die deernis van om nie met hoogmoedigheid na mense uit te reik nie, maar met 'n stuk hart van Jesus, wat hulle raak sien in hulle nood, om verdraagsaamheid te hê. Dinge werk nie altyd uit soos ons het wil hê nie, en nie in die wêreld rondom ons nie, en dikwels selfs ook nie in die kerk nie. Verdraagsaamheid bereid om bietjie op te offer, bietjie te ly, as dinge nie altyd presies is, soos wat ek het wil hê nie. En dan met vriendelikheid. Die wêreld assosieer kinders van die Here met lang gesigte. Sê baie keer, die kerk is soos pere, lang gesig mense. Wanneer genade in ons hart thuis gekom het, wanneer ons hart vol van die Here se liefde is, dan behoort vriendelikheid uit ons uit te straal. Dis toch een van die vrug van die gees. En met vriendelikheid getuig ons baie beter van hoop in ons, as om altyd 'n lang gesig te hê oor alles wat pla. Goed so, nou was het eerste, ons leef uit genade. Tweede een was gewees, in die moeilike tye wat ons beleef, het ons 'n roeping. Die derde een was nou gewees, die gesindheid waarmee ons optree is verskriklik belangrik. En dan die laaste een, hoe tree ons op? Hoe is ons optrede as kinders van die Here in moeilike tye? Paulus onderstreep 5 hulpmiddele wat ons gaan help om te oorwin deur enige omstandighede. Hierdie 5 dinge kan niemand van ons wegvat nie, dis wat die Here vir jou wil gee. Jou wil toerus mee, sodat jy elke dag oral waar jy gaan op sy pad oorwinnend kan leef. Eersteen is die Heilige Gees. Hy het vir ons die boodskap van Jesus ontvanklik gemaak. Voor ons die Heilige Gees gehad het wat in ons werk, was ons harte soos klip, een van die beelde van Esegiël. En so het die Heilige Gees die hart van klip uitgehaal, hart van vlees ingesit. Hy het ons gelei na wedergeboorte toe. Hy het ons gehelp om Jesus as verlosser te aanvaar. En hy het in ons kom woon om ons van binnen af nuut te maak, al hoe meer na die beeld van Jesus toe te maak. En as jy kind van God is, het jy die Heilige Gees en niemand kan hom ooit weer uit jou hart uit wegvat nie. Die tweede ding waarmee die Here ons gevul het, is opregte liefde. Die Here het ons uit liefde geskape. Uit sy liefde het die Vader die Seun gestuur om ons te kom red, om ons vry te maak van alles wat ons van hom weggevat het. Vanaf Johannes 3 en 1 Johannes 4. Lees jy baie van die liefde wat van die Vader af na die Seun na ons toe gekom het. En dan is die opdrag wat ek ook baie keer herhaal het vroeër in die jaar. Johannes 13, 34, 15 vers 12. Julle moet mekaar nou gaan lief hê, soos ek julle lief het. Die opregte liefde van Jesus wat deur ons die wêreld rondom ons raak. En dan die woord van die waarheid. Die woord van die Here het nou al vir 2000 jaar die kerk op die regte pad gehou. Die woord van die Here het gepraat met kinders van die Here in konsentrasiekampe.
in Duitsland en in Nijlstroom hier op eenheidse terrein, door wereldoorloë, door die swaar dood, door verskriklike tye in die geskiedenis. En die woord van die Here is ook bij ons, onveranderlik, om vir ons die boodskap van liefde en lewe en hoop te gee. As jy net die Bybel vat en verslag ordentlik lees, dis 'n kosbare, kragtige wapen wat die Here gegee het vir verdediging en om in die waarheid vast te staan. Dan die krag van God, is die vierde een. Paulus sê dit elders, dat dieselfde krag wat Jesus uit die dood opgewek het, in jou en my werk, vir ons nuwe lewe kom gee het. Deur hierdie krag sal ons volhard, tot ons eendag voor God se troon staan. Sy krag vir ons is altyd genoeg. Paulus praat veral in 2 Korintiërs 12, baie mooi daarvan. My genade is juist vir jou is genoeg. My krag kom juist tot volle werking wanneer jy swak is. En dan die aanval en verdedigingswapen wat Paulus hier uitlig, is om die wil van God te ken en te doen. Te weet wat die Here vir jou lewe beplan. En in die moeilikste tye daarin vasthou. Om jou menswees, jou identiteit te bou op wat God sê, nie op wat die wêreld van jou vra nie. Wat wil die Here hê, moet ek tot sy eer doen met my lewe? Hoe moet ek in hierdie situasie optree as kind van God? Hoe moet ek lig in hierdie donker uitstraal? Hoe kan ek hom vandag verheerlik met wat ek is en wat ek het? Ek sluit af, Timothy Shadura was bereid om vir sy land se vryheid te sterwe. En hy het kalm sy dood aanvaar, hy het 'n laaste sigaret gerook en hy het geweet hulle gaan hom skiet. Waarvoor is jy bereid om te sterwe? Spreekwoord baie deesdaas, on which hill are you willing to die? Wat is die saak waarvoor jy bereid is om te sterwe? Maar dalk nog belangriker, voor jy eendag doodgaan, waarvoor is jy bereid om te lewe? Paulus kom sê, God se genade het vir ons die ware lewe kom gee. Ons behoort aan die Here en hy is altyd met ons op pad. Selfs deur al die chaos van 2023 in Suid-Afrika. Ons is hier om voluit vir hom te lewe. En ons is hier om te doen wat hy van ons vra in hierdie tye. En ek is onder geen illusie dat daar nog moeiliker tye op pad is nie. En ek en jy het geen beheer oor die omstandighede wat ons gaan tref nie. Maar ek en jy leef met God se genade. En ons is in beheer van ons gesindheid. Met sy genade, met sy hulpmiddele, sal ons reg optree. Ons gaan nie vergaan nie. Met die Here se hulp gaan ons oorleef en gaan ons floreer en lewe, selfs in 2023. Amen. Ek wil graag as deel van ons antwoord vir oggend, dat ons opstaan, ons geloof bely om te sê, Here, ons plaas onsself in u hande, ook vir die toekoms. So kom ons staan, kom ons bely ons geloof saam, en dan bly net staan terwyl ons aan klaar bid, en dan sal ons sit in die offergawe opneem. Ek nooi om saam met my vir oggend net te verklaar, dat ons uit God se genade lewe en ons gaan doen met hierdie woorde van die geloofsbelydenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe.
Hemelse Vader, ons staan als gemeente voor u troon vanoggend. En ons bely dat ons uit die genade van Jesus leef. Ons bely in die moeilike tye wat ons beleef, dat ons diep afhankelijk van u is. En dat u ons dra. Ons is dankbaar vir u voorsiening in ons leven. Ons is dankbaar dat niks ons uit die hand sal ruk nie. Heer, ons vraag dat u deur die Gees ons sal help om ons gesindheid altyd so te hê dat mense Jesus in ons raak sien, ook in ons moeilikste dae, dat u liefde en u vriendelijkheid nog steeds deur ons sal straal. Lei ons op betrede, Here, help ons om vast te hou aan dit wat u vir ons gegee het. Dankie dat ons kan leef uit die woord van die waarheid. Dankie dat die krag van God elke dag in ons werk. Dankie dat ons leef om die wil te doen. Dankie vir die Gees van God wat ons kom vul het, besit kom neem het en ons niet maak. Dankie vir oprechte liefde wat in ons harte instort, zodat er altijd genoeg sal wees vir die wereld rondom ons. U ken elkeen van ons hier, u ken ons nood, u ken ons vreugde. Help ons om voluit vir u te leef. Dankie dat ons het in geloof in die naam van Jesus, van u mag vra. Amen. Baie dank.